Die ijsbeerskelet is in 1952 deur die Johannesburgse dieretuin aan die universiteit geskenk. Die meeste van die diere, wie se skelette deur dieretuine of wildtuine geskenk word, is aan natuurlike oorsake of as gevolg van uitdunning dood. Tablette word al van Toeka se tyd af gebruik om inligting op te berg. 3000 jaar gelede is dit van klei gemaak. Op die tablet is 'n kwitansie vir rietmatte. Nkosi Sikelela in Afrika is in 1897 deur Enoch Sontonga geskryf. Sol Plaatjie was die eerste persoon wat die lied opgeneem het. Dit is op 'n advertensie, A Band of Hard-Pressed Men We Are, genoem. Dit is die aansoek wat oud-president Nelson Mandela gebring het waarin hy die hofse reg om hom te vervolg betwis. Hilda Bernstein was 'n skrywer, kunstenaar en aktivis teen apartheid. In 1963 is haar man Rusty in Rivonia saam met Mandela in hegtenis geneem. Sy het die skets gedurende die Rivonia hofsaak gemaak. Dumile Fenny het die 530 cm lange boekrol tussen 1974 en 75 gemaak tydens sy verblyf in Londen. Dit beeld sy gedagtes uit in 'n moeilike tyd in sy lewe voordat hy na New York is. Fanny het Suid-Afrika in 1968 verlaat om van die onderdrukkende paswette te ontsnap en homself as 'n internasionale kunstenaar te vestig. Wits het ongeveer 1300 lewens- en doodsmaskers. Tot die 1960s moes byna al die antropoloë gesigsmaskers maak van die mense wat hulle bestudeer het. Maskers is ook gemaak van kadavers wat daarheen gestuur is om gebalsem of gedissekteer te word. Die Buffalo Society was 'n klomp jagters in die Luba Koninkryk in vandag se Kongo. Buffels is as buitengewoon sterk gesien en geassosieer met koningskap onder die mense wat Luba gepraat het. Die Brenters klampspalk is deur Jack Penn ontwerp terwyl hy tydens die Tweede Wêreldoorlog by Brenters toe 'n militêre hospitaal gewerk het. Dit is ontwerp om soldate wat gesigsrekonstruksie moes kry, se gebreekte kakebene te immobiliseer.